Efesiërs 5. Ek het nou vir ons vanaf vers 18, ek gaan daaroor praat, maar kan ek net ter wille van die context inval by vers 14, ek het dit nie nie veel op die bord nie, so ek gaan van vers 14 af lees en dan van vers 18 af gaan jy kan sien. Daarom sê hy, ontwaak jy wat slaap en staan op uit die dode en Christus sal oor jou skyn. Pas dan op dat jy nou gezet, want dan nie as onwijse nie, maar as wijse en koop die tijd uit, omdat die dag boos is. Daarom moet jy nie onverstandig wees nie, maar verstaan wat die wil van die Here is. Vers 18, moet nie dronk word van wijn nie, daarin is losbandigheid, maar word met die geest vervul. Spreek onder mekaar met psalms en lofsange en geestelike liedere en sing en psalms sing in jylle hart tot eer van die Here. Terwijl jylle God die Vader altijd voor alles dank in die naam van ons Here Jesus Christus en aan mekaar onderdanig is in die vrees van God. Wat een lieflike stuk. Ek wil eindelijk baie vanavond net kortliks touch op dit. Moet nie dronk word met die wijn nie, maar word vervul met die Heilige Gees. Net voor ek daarby uitkom, wil ek ietsie sê wat nou net skielik, ek wil net gehoorsaam wees aan wat ek in my hart net beleef aan die vers 21, en om elkaar onderdanig wees in die vrees van God. Wie wat is my mooi daarvan is, nou die dag lees ek weer die handelinge nadat Petrus hulle gepreek het daar op die suidelike trappe van Jerusalem by die tempel en 3000 mense tot bekering gekom het, wat ons nou natuurlijk na die Pinkstersondag toe kom. En dan sê dit so mooi dat hulle vir hom gevra het, jy weet, hoe moet ons nou reageer? Die Bybel sê dat hulle is in hulle harte gesny, letterlik, dat is hartsbesnydenis, waar ons gister aan gepraat het. En die woord sê, wat hulle gesê, en Petrus het gesê, bekeer julle self, laat julle, bekeer julle glo, laat julle self doop en ontvang die Heilige Gees, is wat hy gesê. En dan gebeur alles, en dan stel dit so mooi, en hulle het volhard, en hulle het bygevoeg by die gemeente elke dag, maar hulle het geleef in die vrees van die Here, staan in die Bybel. En lieve gemeente, jy kan alleenlik in die vrees van die Here leef, as jy openbaring het, dat God heilig is. As jy nie openbaring gaan hee, dat hy heilig is nie, gaan jy nie in die vrees van die Here leef nie. Ongelukkig nie. Maar dit is nou net die kant aan tekening. Ons versie hierso is, moet nie dronk word van wijn nie, daarin is losbandigheid, maar word met die gees vervul. Nou die woordkie vervul is een woordkie in die Bybel wat nou soveel controversie en verskillende interpretaties gebring het. En ek wil net vir jou sê, jy hoef my net nie te geloof wat ek jou gesê, maar ek het om gaan double check in elke oliewe hoek en corner wat jy om kan kry. En die woordkie in Grieks is die woordkie plero. Hy word vertaal in die 33 vertaling as vervul, maar daar is my een mooier vertaling wat daar is, en dit is om vol te maak, of amper om te kom tot volheid. So wat vir my mooi is, is dat ons iets gaan moet verstaan in hierdie week, wanneer ons praat, dat wanneer die Heilige Gees in ons levens kom, nie net met die salving nie, nie net met die heiligmaking van die Gees nie, dat die doel is daarvan, dat ons sal beweeg tot die volheid. Maar hier is die ding, wanneer ons kom en wanneer die versie aangehaal is, moet nie dronk word van wijn nie, daarin ons losbandigheid het, mens sal soms die B-deel sommer vertaal, maar moet nie, jy moet dronk word met die Heilige Gees, maar ek wil net by die skrif bly. En die skrif sê, is een woord vervul met die volheid van die Heilige Gees. En wat ek eindelijk vir jou wil sê, is dat daar baie omstrede leringe en praktijke en verstaan gekom het rondom vers 18, wat ek nou net eindelijk skriftuurlik uit die hele context van Efesiërs vanavond kortlik saam met julle wil bekyk. En ek wil sommer afskop met 'n vraag, en dit is, wat sê Efesiërs alleen oor die volheid van die Heilige Gees? En ek praat hier nou net van hoofstuk 5 vers 18, en ek praat van die hele boek Efesiërs. Gisteraand het ek gesê dat die eerste hoofstuk 1 tot 3 gaan oor die identiteit van een mens in die boek Efesiërs, en hoofstuk 4 tot 6 gaan, wanneer die identiteit dan verstaan, dan sê die boek, en ek gaan leef naar die identiteit, moet nie verder vasthak nie, jy weet nou wat het is, gaan leef dit. By the way, eindelijk 2/3 van die Nieuwe Testament, as jy dit in die Griekse taal lees, is geskryf in die imperatief, in die opdrachtvorm, gaan doen dit. En ons is baie keer passief op die reaksie van die woord. So wat sê Efesiërs alleen oor die volheid van die Heilige Gees? Dis die vraag wat ek vanaan wil vraag in die hele context van die boek Efesiërs. Ek dink, wanneer ons oor die vervulling met die Heilige Gees praat, moet ons nie die versie net so een kant vat en net die versie interpreteer nie. Ons moet om gaan sien in die lig van die boek en die argument aan die Efesiërs gemeente. So, ek wonder,
Wat is die ding wat die seerste gekry het in die begin in Genesis met die sondeval? En ek dink dit is die beeld van God, sy gelyke, sy image wat hy in ons mense gebring het. Ons weet dat sonde dit bevlek, ons weet sonde dit vervuil en dit besoedel, en dan weet ons dat dwars deur die Ou Testament kom hierdie profesie en hierdie skadies en hierdie tipes van die Messias en die Here Jesus wat gaan kom. En die doel van die koms van die Here Jesus is nie net dat hy in die kruis sal sterf nie, maar is ons in het volle proces van restoration te bring, sodat ons herstel kan word tot die beeld van God in ons. Efesiërs noem dit om te kom tot die volheid van God. Dis wat hy dit noem. So in Jesus sien ek dan uiteindelik met sy gehoorsaamheid en dit wat hy kon doen, het sien ons dat in die manier hoe hy geleef het, en die manier hoe hy gehoorsaam was aan sy Vader, en dieselfde vervulling en die volheid wat hy ontvang het deur die salwing van die Gees, deur die Gees wat deur hom gevloei het en deur hom geleef het, kan ons sien dat hierdie lewe nie 'n far-fetched idylliese lewe is wat nie bereikbaar is nie, maar verseker bereikbaar is wanneer ons oorbeweeg deur die volheid van die Gees tot in die volheid van die beeld van God. Restoration. Ek sê weer, by die Genesis doel, julle is geskaap na sy beeld en sy gelyke. So wat die woord vir ons eintlik leer is, ons kan dus nie net bly, liewe vriende, by die belydenis waar ons sê, ons besef dat die Here Jesus is gekruisig en hy het vir ons sondes gesterf en daar stop ons belydenis nie. Die probleem is dat soveel mense vandag net die kruis tot daar vat en dan stop. Maar ek gaan vir julle sê, ek glo my hele hart as ek die Bybel lees, dat God wil sy beeld in ons herstel deur Jesus en dit begin by die kruis. As julle daar wat verstaan wat ek bedoel, die krag van die kruis, en daarmee bedoel ek die kruisiging, die begrafnis, die opstanding, die hemelvaart. Hy wil by punt kom waar ons sal strewe nie net om Jesus te verstaan nie, maar om hom totaal en al die Here van ons lewens te maak. En dis waar ons maand donderdag aand begin het by die hemelvaart, waar ons sal kom, waar die knie sal buig en die tong sal bely, waar ons lewens sal neerlê. En dis wonderlik dat mense die Here Jesus se naam bely en dat hulle die kruis aanvaar en dat hulle die kruisiging ken. Maar lieve vriende, dis waar ons reis eers begin. Moenie daar stop nie. Dis waar die reis begin. En nou as ons die proces lees, dis waar ons dinsdag aan gekom het, het ons gesê, nou vat die Gees ons en met na die hemelvaart en die koms van die Gees is om ons nou in hierdie proces van heiligmaking in te begelei, sodat wanneer ons nou hierdie hele kruisboodskap verstaan, Christus die gekruisigde ken en verstaan, wil ons oorgaan in hierdie heiligmaking. En heiligmaking het ons gesê, dis die begin van 'n proces wat ek glo op aarde nooit gaan ophou tot jy jou asem uitblaas nie. Die Here gaan met jou werk. En waarin hy gaan werk is om jou al meer deelagtig te maak die beeld van God. Die restoration van sonship en kingship en die priesthood wat hy in jou wil belê. So eenvoudig wil ek vir julle vra, as ons dan praat oor die beeld van God wat restore moet word in ons, as ons moet kom tot die volheid van die beeld van God, wat is dit wat in ons lewens moet plaasvind? Nou, die hoeksteen van my geloof, en ek hoop julle sin ook, en dit waarin ons staan, is dat daar iets in ons lewens sal posvat van die beeld van God, die beeld van God die Seun, en die beeld van God die Gees. Dat daar eienskappe en die waarde en die waarheid van wie die drie-enige God is, nie net 'n intellektuele teologiese waarheid die in ons kop is en ons kan dit bely nie, maar dat dit sal infiltreer in ons bestaan. Kom ek begin net vinnig ietsie sê oor elkeen. Ek dink as die karakter van God die Vader in ons herstel word, wil ek vir jou sê, wat gaan dan in jou lewe inkom? Reinheid, heiligheid, lankmoedigheid, vredevolheid, blydskap, goedheid, goedertierenheid. Om twee te noem, een van die favorite verse van een van die kortste psalms in die Bybel, Psalm 100, dit is die kortste psalm in die Bybel, Psalm 117, twee verse. Vers 2 sê dat die goedertierenheid van die Here is geweldig oor ons en sy trou duur tot in ewigheid. Twee woordjies daar, goedertierenheid, trou. En dis verbondswoorde, dit is verbondsrealiteite van hoe God identifiseer met sy kinders en dit wat hy vir ons kom beloof. En nou sê die woord vir ons in Korintiërs dat elke een van die karaktersbeloftes van die beeld van God in sy goedertierenheid en sy trou staan vir ons vas en is ja en amen in Jesus Christus ons Here.
Dis ons waarheid. Wat gaan gebeur as die, ek het te vinnig daaroor gegaan, ek wil nie te veel daar word tyd spandeer daaraan vanaand nie. Wat gaan gebeur as die beeld van die Here Jesus in jou lewens karakter vind? Sien, dis wat ons eindelijk maar donderdag aan probeer sê het met die kruis, nee, is dat om te verstaan met die hemelvaart ook, is dat die nederigheid, die diensbaarheid, die knegskap, die lewe neerlê. Dit nie roof geag om homself te ontledig en deel te word en hier af te daal in hierdie sondige wêreld nie. Om hier onder ons te kom woon nie. Sy vermoë om met die mindere mens, die gebroken mens, die mens wat op die rand uitgesky word in ons samelewing, dat die feit dat die Here Jesus met hulle kon identifiseer, dat hy tyd gemaak het om by hulle te kom staan. Dat daar 'n goedertierenheid en 'n trou, die beeld van God wat in sy lewe belees, dwarsdeur gevloei het na ander mense toe. Net die manier hoe hy met hulle gepraat het. Ek dink nog iets wat van Jesus se beeld in ons gaan posvat, is die gebrek aan selfsug en eie wysheid en hoogmoed. Kyk, liewe vriende, daar was absoluut geen hoogmoed en geen selfverheffing in die Here Jesus nie. My vraag aan jou is, wanneer hierdie beeld van God deur die proses van heiligmaking en die Gees ons lei om daai beeld van God vir ons te restore, om ons tot restoration te bring, dan wil hy ons by 'n punt bring waar die beeld van God en die beeld van sy Seun, maar ook die beeld van die Gees sal posvat in ons lewens. En wat ek vinnig oor die Gees wil sê is, natuurlik beteken dit eenvoudig vir my die werkinge van die Gees, die bedieninge van die Gees en die gawes van die Gees. Wat is die Heilige Gees? Die Heilige Gees is die gawe wat God gegee het. Jesus het dit ontvang en uitgestort. Wat bring die gawe? Gawes. So eenvoudig eintlik, nee. Die gawe bring gawes. So dit is wat die Heilige Gees se terugkeer in ons lewe gaan doen. As hy gaan alles vat wat God se is, wat Jesus se is, en hy gaan dit sigbaar, leefbaar, tastbaar en 'n realiteit maak in ons lewens. So ek wil kortliks gou 'n paar versies deurkyk in Efesiërs en die hele boek om op 'n besondere manier die lieflikheid te sien van hoe ek dink hierdie beeld van God tot volheid gerestoor wil word in elkeen van ons lewe. Ek wil wegtrek by Efesiërs 1. Gaan ek vers 22 en 23 lees. Dit sê hy het alle dinge onder sy voete onderwerp en hom, dis nou Jesus, as hoof bo alle dinge aan die gemeente gegee, wat sy liggaam is, die volheid van hom, wat alles in almal vervul. Kyk na die vers, wil ek gou ietsie daaroor sê. Hy het hom as hoof bo alle dinge aan die gemeente gegee, wat sy liggaam is, dit is die gemeente, die volheid van hom, wat alles in almal vervul. Jy sien, liewe vriende, die Here Jesus Christus het nadat hy sy werk voltooi het, weet ons, en dit soos donderdag aand was, het hy die aarde verlaat en in die opgevaar hemel toe, en het hy 'n uitermate verhoging volgens Filippense 2 ontvang in hemelse plekke. Maar dan sê die skrif, is hy aangestel as die, en moet dit nou nie mis nie, as die hoof van die gemeente. Miskien is dit vir jou surprise vanaand. 'N pastoor en ouderlinge en 'n bestuursraad is nie die hoof van die kerk nie. Is julle met my? Ek bid dat die Here vir julle dit net genade sal gee, dat jy nooit ooit in jou lewe in daai struik trap. As iemand ooit vir jou vra, wie is die covering van jou gemeente, en dan kry jy so 'n mooi smile op jou gesig wat nie sarkasties is nie, en dan sê jy, Jesus Christus. En dan bedoel jy dit uit jou hart uit. Nadat hy opgevaar het en uitermate verhoog is deur God die Vader, het hom aangestel as die hoof oor die gemeente. In die verhouding, luister nou mooi wat ek nou gaan sê, is Jesus die hoof. Die gemeente is sy liggaam. Gaan dit weer sê. In die verhoging is Jesus die hoof. Die gemeente is sy liggaam. En toe gee hy vir ons die Gees. En my vraag eenvoudig vanaand, en dat het ek eindelijk gesê wat ek alles vanaand wil sê, is hoekom het hy vir ons die Gees gegee? Gaan het weer anders stel, dat ek het weer vir jou sê, hoekom het hy wat toe die hoof van die gemeente geraak het, en die gemeente sy liggaam, hoekom het hy toe vir die liggaam sy Gees gegee? Om tot die volheid van Christus in julle te bewerk. Dis wat hy gedoen het.
om die volheid van die Here Jesus Christus binnen in elkeen van ons te bewerk. Dis wat hy gedoen het. As daar met ander woorde nie 'n intieme, direkte, lewende verhouding met die hoof, die Here Jesus Christus is nie, kan daar nie volheid wees nie. Kom ek vra net gou vir jou. Het dit al vir jou ontstel daai vers in die Bybel waar 'n klomp mense om Jesus gekom het en gesê het, ons het in u naam geprofeteer, siekes genees, duivels uitgedryf. Dit klink soos werkinge van die gees. Hoor jy wat ek vra? En dan sê hy, gaan weg van my af, ek ken julle nie. Het dit al jou ontstel? Kyk, ek moet vir eerlik was, enige iemand wat 'n woordbedienaar is, moet dit eintlik al ontstel het. Maar eintlik moet dit jou nie so erg ontstel nie. Want as jy verstaan wat ek nou sê, moet jy by die punt kom waar jy verstaan dat die werking van die Gees gaan wees om jou tot die volheid van Christus te neem. En as jy tot die volheid van Christus geneem word, is dit nie 'n teologiese intellektuele volheid nie, dis 'n liefdes intieme volheid saam met die lewende Here Jesus. Hy gaan vir jou die grootste realiteit van jou hele lewe word. Hy gaan nie net iemand wees wat ons so nou en dan oor praat in die kerk nie. Hy gaan iemand wees met wie jy elke dag en elke sekonde van jou lewe wandel. Jy sien, jy kan op geen manier deur die Heilige Gees funksioneer of lewe sonder dat dit uit die hoof Christus Jesus vloei nie. En as dit dan deur hom vloei, gaan die Heilige Gees terugstaan en eenvoudig Christus verheerlik binne in jou lewe. Hierdie is 'n baie goeie toetsinstrument vir enige gemeente. Hoe funksioneer die volheid van Christus en die revelation van hom in jou lewe en in jou hart? Kan ek eerlik met julle wees? Ek is nog 'n heel week. Maar weet jy, ek vermoed dat op die oomblik in kerke, en ek hoor my mooi, as ek praat van kerke, dan praat ek van alle kerke. Ek het verwys nie na 'n tipe kerk nie. Voel ek vir my dat van Amerika af het hier 'n brander gespoel uit Europa uit, ek weet nie waar hy vandaan kom, hier van Australië, van enige plek, het amper soos 'n tidal wave hier op ons neergesak. En het al die preke so humanisties begin raak. Hoe jy as mens moet funksioneer en hoe jy as mens moet leef. En baie keer wonder ek by myself, daai preek kon net so wel by 'n rugby stadion gepreek het waar daar 'n rugby wedstryd was, want Jesus en die evangelie en die goeie nuus was net nooit genoem nie. Nooit. Die Heilige Gees gee alleenlik wat hy het in Christus om te gee. Met ander woorde wat ek wil sê, die Heilige Gees is nie 'n mag tentoonstelling sonder die verheerliking van die Here Jesus Christus nie. Hoor mooi wat ek nou sê. En ek sal man up vir wat ek nou sê. As jy 'n situasie gaan ontvang waar die Heilige Gees wil manifesteer net om mag en krag te gee, om eer en verheerliking aan mense te gee en Christus nie verheerlik word nie, wil ek vir jou sê, miskien is dit dan 'n vreemde vuur of dalk 'n kundalini wat funksioneer en nie die ware Gees nie. Want as die Heilige Gees kom, is dit nie 'n mag tentoonstelling nie, maar 'n verheerliking en 'n heenwysing na die lieflikheid van die Here Jesus Christus. En dit beteken, dis die werkinge, dis die bedieninge, dis die gawes van die Heilige Gees en dit vloei uit die hoof bo alle dinge, dit vloei uit Christus uit. Kom ek vra vir jou weer, as jy Handelinge 2 gaan lees, nadat Jesus opgevaar het hemel toe, nadat hy deur die tabernakel gegaan het, waarvan Hebreërs praat, wat nie met mense hande voorberei is nie, en nadat hy daar by die Vader kom, ontvang hy wat van die Vader, die belofte. So hy, uit die hoof uit, gee hy die belofte na die wêreld, die Heilige Gees. Met ander woorde, alles rondom die Heilige Gees, wil ek vir jou vra, liewe gemeente, en jy hoef dit nie te doen nie, gaan toets dit maar aan die woord. Meet dit aan Jesus. As dit nie aan Jesus gemeet kan word nie, wil ek vir jou sê, is daar vir my 'n probleem of 'n vraagteken. As gemeente wil ek vir jou vra, daar deur 'n lieflike, intieme verhouding met die Here Jesus Christus, maak jy eintlik jou lewe al meer en meer oop en vry vir die werking van die Heilige Gees. Hoe meer die Here Jesus vir jou realiteit gaan raak, hoe groter hy vir jou werklikheid gaan raak, hoe groter raak jou hart en jou lewe oop vir die vloei van die Heilige Gees. Hoe groter kom hy kapasiteit van die belofte net deur jou, want wat die Gees gaan doen is, hy gaan dit waarvan jy jou kapasiteit net vergroot, gaan hy vir jou nog meer geloofsopenbaring bring. En weet wat gaan gebeur? Later gaan dit gebeur, en dis kom ons wat in Handelinge deur die apostels sien, dat soms vir hulle skare weer op iemand geval, en dat mense tot genesing gekom.
dan sien ons dat die heerlijkheid wat in ons begin leef, die voltooide glorification van die Here Jesus Christus, is die mag en kracht en die heerlijkheid wat gestalte en restoration moet vinden in die kinders van die Here. Ek wil vir jou sê, soek Christus Jesus primair en dan zal die Heilige Geest vloeien in jou leven. Moenie, en wat ik daarmee bedoel is, moet nie die Here Jesus Christus net soek en sê, maar hy het ons net voor ons in die kruis gesterf, ons ontmoet om een keer een jaar in die paasfeest, met die kruisige begrafenis en die opstanding. Ek sê, ek bedoel, laat hy vir jou een werkelijkheid wees. Weet jy wat bid Jesus in Johannes 17? Johannes se weergawe van die gebed in Getsemane, Jesus bid, hy sê in Johannes 17 vers 3, hy sê, Vader, ek bid dat hulle u waarlik sal ken, die een waarachtige God en die Here Jesus Christus. Daai woordjie ken in die oorspronkelijke Grieks is die woord vir intimiteit. Toe die engel aan Maria verskyn en vir hom sê dat sy swanger gaan word, sê sy, maar ek het dan nie eens vir Josef geken nie. En wat sy daarmee bedoel, dit beteken nie sy het nie geweet wie is nie, dit beteken sy was nie intiem met hom nie, hoe kon sy swanger word? So intimiteit, kennis, wat die Here Jesus bid is, Vader, ek bid een ding, dat hulle u waarlik sal soek, sal ken, dat hulle altyd hulle sal onderwerp aan die hoof van die gemeente Jesus primair, en dan vanuit daar die kracht sal die werking van die Heilige Geest begin vloei in mense se lewens. Wat is ons revelation van die Here Jesus? Dis die vraag. Wat is die volheid wat in hom is opgeteken? Wat is dit vir jou? Of diskaat ons om een kant toe en sê, job well done, finished, thank you very much. Wie is volgende in die rij? Met alle respect gesê. Kom, ek lees vir Efesiërs 3. Ek dink ek het vanaf vers 14, ja. Kom, ek lees vir vanaf vers 14. Om hierdie rede buig ek my knie voor die Vader van ons Here Jesus Christus, aan wie elke geslag in die hemel en op die aarde sy naam ontvang. Dat hy aan julle mag gee na die rykdom van sy heerlikheid, om met krag versterk te word deur sy gees in die innerlike mens. Ons het oor Psalm 51 daaroor gepraat. Sodat Christus deur die geloof in julle harte kan woon, julle wat in die liefde gewortel en gegrond is, en julle in staat kan wees om saam met al die heiliges ten volle te begryp wat die breedte en die lengte en die diepte en die hoogte is, en die liefde van Christus te ken. Selfde woord vir intimiteit, daai woord, wat die kennis oortref. Sien jy die twee woorde langs mekaar? Of is dit net ek? Ek sê dit weer, en die liefde van Christus te ken, vers 19, dis intimiteit, wat die kennis, intellectuele, theologische kennis oortref, sodat jy vervul kan word tot al die volheid van God. En aan hom wat mag het om te doen, ver bo alles wat ons bid of dink, volgens die kracht wat in ons werk, aan hom die heerlijkheid in die gemeente, in Christus Jesus, deur alle geslagte, tot in ewigheid. So my vraag is, as jy net daar kyk, wil ek jou een vraag vraag, waar op aarde moet die heerlijkheid van die Here Jesus Christus die sigbaarste wees? In die gemeente. In die gemeente. Wie wat vra dit? Dit beteken dat in die gemeente almal Christus sal ken, die rooi ken. En nie die tweede ene nie. En my ervaring en my belewenis en my waar ek wonder is of ons nie om eerder met kennis ken, maar nie ken nie. As ons Christus ken, ja, as hy die liefde van jou leven is. Kyk, Joshua, ek skies dat ek nou weer oor jou praat, maar kyk, hy gaan nou huil net as ek sy naam noem, nee. En ek hou daarvan, want ek en jy relate nou al vir hoeveel jare wat ons hier op Mamesbury bly, soos oor die Jesus, Here Jesus praat en huil ons. En een ding wat ons al altyd vir mekaar gesê het, is daai sin wat vir mans gesê word, cowboys don't cry, is een van die grootste leuns wat in die wêreld vir mans vertel word. As die Here Jesus vir jou een van die grootste werklikhede van jou leven is, dan is een van die mooiste dinge wat in 'n man kan gebeur, is dat hy bewoor raak. En want sy hart is sag vir die woord van die Here. Dis wat mooi is. Weet jy wanneer raak jou hart sag vir die Here? Is wanneer jou hart besny is. Ek het gisteraand dit genoem. Weet jy wanneer is jou hart besny? Wanneer jy die Here Jesus Christus ken. Die breedte, die lengte, die diepte, die hoogte, die liefde van Christus. Nie net hy is gekruisig nie, maar dat hy die Here van jou leven is.
dat die knie sal buig en die tong sal bely dat hy die Here Jesus Christus is. So waar moet dit plaasvind? Vers 21 sê, in die gemeente. Dan sal baie mense sê, Jesus, ou, jy ken nie ons gemeente nie. En ek wil vir jou sê, daar is geen, maar geen volmaakte gemeente nie. Geen. So moet nie moedeloos word nie. So as ons dan sê, daar geen volmaakte gemeente is nie, hoe gaan die heerlikheid beleef word hier in ons gemeentekie? Hoe gaan dit plaasvind? Ons is ou klein liggie hier onder in die straat. Hoe gaan ons gemeentekie die heerlikheid van die Here laat straal? Wel, primair wil ek sê, as ons dan baie keer sê, maar ons is maar feilbaar, ons is maar wankelbaar, ons is maar ontrou baie keer, en baie keer wanneer ons in situasies ons mond moet oopmaak, dan maak ons het nie oop nie. Ek dink ons moet eenvoudige antwoord, ons moet ons kapasiteit vir die Here vergroot. Ek wil gou iets met julle deel, ek dink dit is nou, jy kan net mooi die volgende slide. Sit gou die volgende slide op. Ek en Chrissy was nou die dag by 'n konferensie, en ek wens ek het genoeg tyd om gaan met julle te gesels oor een van die onderwerpe, want dit gaan oor hospice vision en om mense te begelei in die laaste fase van hulle lewe, wanneer hulle tot sterwe kom. Ek dink dit is een van die sinvolste tye om regtig met iemand te spandeer, vooral iemand wat die Here Jesus geken het. Dit is een van die grootste seën in my lewe. En weet wat nee, die persoon is 'n professor in die Noordwes Universiteit, het toe 'n praatjie gelewer en sy is besig om 'n boek te skryf en ek kan nie wag om die boek te koop, ek wil dit onmiddellik hê om dit te lees. En die titel van die boek het my net so aangegryp, sy het gesê, ek is a midwife for eternal birth. Dit is van een van die mooiste titels wat jy kan kry. En toe ek dit hoor, te besef ek, jy weet, ek wil eintlik 'n midwife wees vir die gemeente so dat ons kan kom tot die eternal birth. Kan ons mense begelei om deur die kraamproses te gaan en deur die trauma van hierdie wêreld en deur die seer en die verlies en die afskeid om hierdie wêreld af te sterwe, mense te begelei sodat hulle kan gebore word, nie net in wedergeboorte nie, maar uiteindelik gereleas word tot die heerlikheid van God. Vir my lê dit op twee bene. Eerstens om die Here te ken ergens in jou lewe en tot te kom tot die Here Jesus Christus die hoof van jou lewe. En tweedens om uiteindelik by punt te kom waar jy sê, maar dis, ek kan dan vrede gaan rus en sterf, soos Simeon gesê het, want ek het die verlosser nou met my oë gesien. Toe sy het in haar thesis, het sy hierdie beeld gebruik. En jy kan dit nou nie lekker sien, want ek het 'n fotootjie met my selfoon probeer neem. Dis 3 jars met sokkerballe in. En die voorbeeld wat sy gebruik het is dat baie keer, en ek gaan dit nou, sy dit gebruik met siekte, so ek gaan die beeld, ek leen dit by haar om die beeld te verander, dat wanneer dit gaan oor seer, het sy gesê, is baie keer is ons seer so groot soos 'n sokkerbal, en dan sê die mense vir hom, maar jy moet nou deur jou verlies, as jy dalk 'n pa of 'n ma of iemand aan die dood afgestaan het, moet jy so gauw as moontlik, moet iemand jou help dat die seer kleiner word. Maar ek het kan vir jou sê in ervaring dat dit nie 'n goeie manier is van berading nie. En toe sê hierdie ding, sê, wou ek amper opspring en 16 stoele breek in die saal van opgewondenheid. Die wat julle my ken, weet wat ek nou daarmee bedoel. Die wat my nie ken nie, is ek nie vandalisties nie, hoor. Is dat die sokkerballe, die seer, wat sy gesê het, gaan altyd daar wees. As jy kind aan die dood moes afgestaan het, gaan die gemis altyd daar wees. Maar wat het verander? Die kapasiteit. Jesus, en toe ek dit sê, dis het asof die gees opspring in my hart en sê, François, vat die beeld en trek dit na die volheid van God en sê vir die gemeente dat hulle kapasiteit kan maar vergroot in die Here. Laat hulle kapasiteit vergroot, laat ons groter ontvanklikheid het en meer kan oorgaan na die volheid wat uitgestort is. Laat ons meer onsself oorloop en oopstel vir die werking van die Here en vir sy volheid en kennis van hom en intimiteit en tyd saam met hom te spandeer. Laat die kapasiteit groei. Ek dink een van die grootste aanklagte is, as jy in die einde van jou lewe kom, wanneer jy 95 of 120 is, en jy sit met so 'n jar. Eerens wat jy sê, ek het so ongelooflike kapasiteit vir die Here, dat ek het eindelijk totaal en al verdwyn. Wat sê Johannes 3? Jesus moet meer word, en ek moet minder word. Dis wat moet gebeur. So ek vra vir myself, toe ek dit gesê het, die vrou, Fransjo, waarmee gaan jy tevrede wees in jou lewe? Waarmee gaan jy tevrede wees? Wil jy 'n teelepeltjie vol van die Here hê? Wil jy 'n beker vol van die Here hê? Wil jy 'n emmer vol van die, 'n skeepsvrag vol van hom hê? 'n dam vol, 'n swembad, en ek gaan nie aanhou nie, want wat se kapasiteit moet ek nou bereik? Jy sien wat uniek is dat waar gaan jy eindig? As die volheid van God oneindig is.
Hoe meer jy jouself gaan opstel vir die lieflikheid en die kennis van die Here Jesus, hoe meer kan die Gees kom en begin vloei. Een ding wil ek vir jou sê, dat die Here en God hou nie terug nie. Hy hou nie terug nie. Daar is vir hom niks lekkerder as om jou te vervul, om jou vol te maak, om jou te laat oorloop met die volheid, met die pleroe van wie hy is. En ek dink as ons begin oorloop en begin vol raak van die volheid van die Here, is dit een van die wonderlikste avonture van jou lewe. En ek kry soeibrand om te dink dat ons tieners wegskram hiervan, omdat hulle sê, ek wil my lewe geniet. En dan wil ek uitskreeu en vir hulle sê, die lekkerste manier om jou lewe te geniet is om in die volheid van die Here Jesus te wees en die vreugde daar binne te vind. En ek wil dit nie net vir die tieners en ek wil dit vir mense uitskreeu wat hulle hoop vind in wêreldse, materiële, geldelike dinge en dit hulle troos maak. Ek wil dit selfs uitroep vir mense wat vaszit in kerke. Nee. Ek het eendag, Cornel, het ons in die Bybelskool die woord gebruik en gesê, sentiment wat mense vashou, word soos sement. Dit sit jou vas. Efesiërs 4, net 'n vers hier nog aan. Efesiërs 4 vers 10 sê, hy wat neergedaal het is dieselfde as hy wat opgevaar het bokant al die hemele. En dan gee hy die sodat. Die sodat is die rede. Hoekom het hy opgevaar, neergedaal? Hoekom het hy opgevaar? Sodat, dis die rede, hy alles tot volheid kan bring. En daai woordjie volheid is presies dieselfde woord, vervul. Pleroe, om tot volheid te bring. En uiteindelik wil ek vir jou sê, dis die woord, as jy dwars deur die Bybel gelees, nie net in Efesiërs nie, sien ons dat God gaan alles terugbring, uiteindelik tot die volheid daarvan. En hy gaan dit doen in die Here Jesus, en met die Heilige Gees, en met heiligmaking, en prys die Here, dat hy die Heilige Gees uitgestort het, en dat daai proses alreeds begin het, tot die terugbring en die volmaak, tot die volheid van mense se lewens nou alreeds. Ek wil eindelijk vir jou sê, ek dink dit moet jou verlange wees. Dit moet jou verlange wees om tot die volheid te kom van die Here Jesus Christus in jou lewe en die beeld van God se herstel. Ek het al vir baie mense in my lewe in 21 jaar gevra, hoekom wil jy die Heilige Gees gedoop mee wees en ontvang? Hoekom? So jy sê, dis 'n konfronterende vraag. En baie mense het al daaroor begin dink. En ek het al op soveel mense afgekom wat die Gees wil hê, omdat hulle vir ander mense wil gaan bewys dat hulle iets van die Here het. En waar is die Here Jesus Christus en die verheerliking van Christus en die volheid van God in daai prentjie? Ek vra jou, waar is dit? Maar wat daarvan as jy, as Christus jou grootste realiteit is en die Heilige Gees begin vloei en die volheid van die Here deur die Gees in jou lewe begin funksioneer en waar jy ook al kom en bedien en jy die Here Jesus Christus bedien en die Heilige Gees soos 'n vars windjie ingewaai kom en die boodskap van Christus versterk. Het jy al dit beleef? Dis heerlik. Dis lieflik. Wat dit vir my sê is dat dit moet ons verlange wees. 'N groter kapasiteit, 'n groter herstel, 'n groter vervulling, 'n groter ondersoek van 'n hart wat gebroken is, 'n verslae gees na 'n rein hart en 'n vaste gees. Dit moet ons verlange wees. Die salwing, die inwoning van Vader, Seun en Gees moet ons verlange wees. Die intimiteit en die kennis met die Here Jesus Christus. Jy moet nie Bybel lees net om jou gewete te stil nie. Dit moet jou verlange wees. Omdat jou hart sag gemaak is deur die lieflikheid van die woord. Omdat dit vir jou soos manna is. Jou strome lewende water. Jy kan nie net gaan sit en sê, ek glo nou, ek glo in Jesus. En die Bybel sê, as ek net glo, dan is ek gered nie. Wel, die Bybel sê dit. Maar ek sê net vir jou, dis waar jou reis begin. En weet, jy gaan soveel lieflikhede en openbaringe en sielsopenbaringe en sielsverkwikkinge, hoor jy die lekker ou woorde wat ek gebruik? Jy gaan soveel daarvan mis in jou lewe as jy net gaan sit. Maar as jy gaan opstel en jy sê, ek kan nie met 'n teelepel kapasiteit leef nie, Here, ek het 'n verlange na die oneindigheid van die volheid wat U aan my wil openbaar.
hier is my hart, hier is my lewe, ek buig my knie, ek bely met my tong, ek gee hierdie kapasiteit hierbo, wat ek daarmee bedoel, my mental capacity gee ek vir u, gebruik dit, ek gee dit vir u, ek gee my voete vir u, ek gee my lichaam vir u, my hele holistiese wese oorhandig ek vir u, hier soos ek. Ek sê vir jou vriend, as jy nie dit doen nie, is dit een skandelike houding wat ek graag dink sonde is, as jy dit terughou en weerhou van die Vader. Regtig. Vertrou God in sy volheid. Psalm 138 vers 8 sê, die Here sal dit vir my volëindig. U goedertierenheid, Here, is tot in ewigheid. Laat vaar nie die werke van die hande nie. Dit word eintlik geëcho in die Nuwe Testament, in Filippense 1 vers 6, waar Paulus sê, omdat ek juist hierop vertrouw dat hy wat een goeie werk in julle begin het, dit sal volëindig tot op die dag van die Here Jesus Christus. En as ek net die twee verses, een Oud Testament, een Nuwe Testament voorbeeld vir julle noem, en naast nog baie ander, klink dit vir my en ervaar ek in geloof en in liefde, dat daar een hartsbegeerte is van die Here Jesus Christus, en dit is om elke een van julle wat in hierdie gebouw sit, vol te maak met die volheid van Christus. Vol. Ek gaan afsluit waar ek begin het, Efesiërs 5 vers 18, het ons om of nie? Nee, ek dink hy is in die begin. Hey, papie, moet nie dronk word met wijn nie, daar is losbandigheid in, maar word met die gees vervul. En vanavond wat ek eenvoudig gesê het, en ek hoop dat het deurgekom het, dat die vervulling beteken om na die volheid van God toe te gaan. Is om die volheid van die Here Jesus Christus as jou grootste werkelijkheid te hê. So om vervuld te word met die Heilige Gees, om volgemaak te word met die Heilige Gees, is to be filled up with the Holy Spirit. En weet jy wat, as jy met die verwachting kom om op Pinkster Sondag ontmoeting te hê met die Here, en in die Pinkster tyd om volg te maak met die Here Jesus Christus, dink ek dat een van die vrug, hoop ek en glo ek en bid ek regtig, wat uit hierdie week uit sal kom, is dat jy 'n diepe openbaring van die Here Jesus Christus sal hê, van jou harts ingesteldheid en van wie Jesus is. En dan met jou hele mag en kracht en verstand in jou leven om toe hart op en sê, here is my life, Lord, hier is ons dit. Ek wil u waarlik ken. So die skrif sê, moet nie dronk word met wijn nie. Ek gaan nou nie vraag, steek gou julle hande op, wie was al dronk met wijn nie. Ga nie, ok. Ga net vir julle smile. Baie mense het al die ervaring gehad. Kom, ek vertel jy iets van die ervaring. Ek het baie daarvan gesien in Stellenbosch. Baie. Meer as punte het ek mense gesien wat in dronkenskap vervul is. Wie wat doen dronkenskap en wijn en oormate daarvan? Dit laat mense beheer verloor. Dit laat mense nie net beheer verloor nie, dit oorweldig hulle brein, hulle denk en hulle vermoë om te kan dink. Dit doen nie net dit nie, mense se gestel word geaffekteer, dit het ek dalk die meeste in die kursus gestuur, is dat jou gestel word geaffekteer dan, en dan praat mense met 'n baie groot telefoon in die kursus. En dan sien ek nog iets gesien wat ek beleef het, en dit is dat mense se spraak word aangetast. Het jy al dit gesien? En nie net dit nie, sekerlik een van die ergste dinge wat vir die grootste gevaar in is, dat jou wandeling en die manier hoe jy loop, word aangetast en raak eintlik een van die grootste gevare. En dit is alles wanneer die mag van wyn en drank en losbandigheid oor mense begin kom. Die woord sê, word vervul met die gees, en dit beteken eenvoudig, word volgemaak met die Here Jesus. Word volgetap van die Here Jesus. Eindelijk sê dit eenvoudig, kom onder die invloed van die Here Jesus Christus. In my geestelike lewe beteken dit, jy kan nie by 'n punt kom waar jy vir die Here Jesus 'n struktuurplan of 'n plan van aksie sê, en sê, hier is die punte en hier is die dinge wat gaan moet manifesteer in my lewe, en as die dinge nie manifesteer nie, dan het ons nie die plan van salvation en van die gees en die vervulling van die gees gestap nie. En ek wil vir jou sê, weet jy, mense se ervaringe wissel, daar is mense wat sekere ervaringe het wat ek nooit seker gaan hê nie. Maar dis nie die punt nie. Die punt is, word en bring jou hele lewe onder die beheer van die Here Jesus Christus. Jy kan wonderlike ervaring hê wat ek nooit gaan hê nie. Die vraag is eenvoudig ten slotte aan die einde van hierdie Pinkster en hierdie week voor ons by Sondag kom. Is jy onder die invloed van die Here Jesus
Christus? Dis die vraag. Is jy onder sy invloed? En hier is die ding. Want as jy onder sy invloed is, sal die Heere Jesus jou spraak beheer. Sal die Heere Jesus jou denken en jou optrede beheer. Sal die Heere Jesus jou woorde beheer. Sal hy jou wandeling beheer. Sal hy jou hele mens wees beheer. En sal hy die vrug wat in jou leven groei beheer, omdat sy vrug jou grootste realiteit is. En as sy vrug jou grootste realiteit is, dan bring hy sy gave in jou leven waar die Heilige Gees is. En vanuit die gave, die Heilige Gees, vloei die gaves tot verheerliking van Christus. My laaste woord wat ek hier in my notaboekie geskryf het vir hierdie week is, miskien moet ons eerder na hierdie volheid in die Heere Jesus Christus begin kyk, as wat dat gemeentes geskeer word oor die vereistes van sekere belewenisse van die Heilige Gees in kerke. En eerder dit aanmoedig, dat mense sal kom tot die volheid in die Heere Jesus Christus. Amen.